Right. So, kom ek verduidelik eers gou vir julle wat ons doen nou en hoekom ons dit doen. So, die eerste ding wat ons gaan doen is nie, ek weet nie, hy is seker ergens in die curriculum weggesteek, maar dit is nie, julle dit is nie onlangs gedoen nie. En hulle het nou uitdruklik in die eksamenriglyne gesê, julle moet dit kan doen. Ek het dit laas jaar in die backup paper, was dit 'n vraag gewees vir punte, maar ons verwag dat hulle dit dalk gaan doen, dat dit deel is van die begin van die eksamen. En dit is dat julle, dat die data vraag, die actual data files, waarmee jy jou vraagstel moet beantwoord, vir ons kom in 'n zip file, in plaas van wat 'n password protected zip file is, in plaas van net in die gewone files. En dan gaan die eerste stap van die vraagstel wees, en ons sal dit doen in ons leestyd, gaan actually wees om dit te unzip en te aanpas en protect en actually te save op jou default data. So, ek wil hê ons moet dit gaan oefen hoe om dit te doen, sodat julle nie in die eksamen gerattle is as julle dit dan vir die eerste keer hoef te doen. Right, so, gaan gou saam met my na die public toe. Public RTT. Graad 12. Prakties ondersteuning. En dan gaan jy sien is daar 'n file, 'n zip file met die naam voorbeeld. Okay. Nou kan jy hom right click sê okay. En kies extract all. Okay. Nou moet ons kies waantoe gaan dit extract. Nou moet jy gaan sê browse en gaan kies jou default data. So dit gaan wees die K drive. So jy gaan sê K en dan gaan jy net sê select folder. So jy gaan letterlik net klik een keer op jou default data en dan kies jy select folder. Okay. So nou gaan daar letterlik net staan files will be extracted to this folder. K dubbel punt backslash. Dit reg nou. Ok. Dan kan jy sê extract. Ek gaan myne nou op 'n ander plek sit, net vir die oefening. Goed. Nou, vra hy vir jou vir 'n password. Ok. Die password, in hierdie geval, in die vraagstel sal hulle nou vir die password actually gee in die, op die papier, op die vraagstel papier. En dit gaan, dis obviously case sensitive. In die geval het ek die password net my van gemaak, dis alles klein letters. Okay. Okay, dit gewerk. Right, nou weet julle hoe om dit te doen. So nou wil ek net hê, moet ons daai files net delete, dat dit nou nie daar rondhang in jou default data nie. So jy sal sien daar so 'n kolommetjie wat sê date modified. Jy kan op daai drop-down arrow gaan klik en kies today. En dan druk jy enter. En dan select jy al die files en jy delete dit.